in een Belgische woon.
laat mij nooit die grond verlaat nie. Laat mij in die skari bly. Gee dat elke hartse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Elke afdraai baie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke keer het hy my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is een gedachte. Elke kamer deed gehuur. Elke hartse droom van rijkdom en van roem. Net een skadu teen die muur. Wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleer. Eindelijk smag ek na die water van rus. Leid my hier vanuit daar hier. Wat ek het, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na die water van rus. Lei my hier vanaf daarheen. Eindelijk smag ek na die water van rus. Lei my hier vanaf daarheen.
I can only imagine when all I will do is forever, forever worship you. I can only imagine. Ons wil by hierdie geleentheid ons meegevoel betuig aan die familie, die vader en die moeder, ook die stiefpa, die broer en ook alle ander familie wat nabij verwant is. Mag die Heere vanmorgen deur sy woord ons troos en mag die Heere ook vir elkeen ook die sekerheid in die hart gee van God wat 'n genadige God is in hierdie omstandighede waarin ons ook is. Ek dink almal wat hier saamgekom het, het ook saamgekom om vir u te sê, ons dink aan u. Kan hierdie nie net sê aan. Die koster het gesê, sy sal kom help as nie werk nie. Maar dit gaan nou 'n bietjie gemakkeliker wees as ek nie in my hand om hoef te hou nie. Ek gaan maar herhaal wat ek gesê het, dat ons dink ook aan die familie, die ouers, die broer, en almal wat naby verwant is. Ons sal ons meegevoel aan julle betuig, en ek dink almal het hier saamgekom, om ook vir u te sê, ons dink aan u. Dit is 'n moeilike tyd hierdie, maar mag die Here u ook troos en sy seën aan u gee. Ek dink almal is hier saam om vir u te sê, ons staan by u. Ons gaan nou luister en in u harte kan u saam sing. O Heer. O Heer my God, as ek in eerbied wonder, en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlakte, Yeah.
Ons wil maar net vir u sê dat ons is betrokke by hierdie begrafnis. Ek is die predikant van die gemeente nie, van 'n ander gemeente, maar ek het Jacques herken waar hy by my seun en sy venoot se besigheid werk en het toe gevra dat ek die begrafnis sal kom lei. Kom ons bid nou saam, u kan net so bly sit om die seën van die Here. Here, ons is vanoggend hier saam in droefheid en hartseer. Ons is ook hier saam, omdat ons hulp en ons heil by u soek. Ons is hier saam, o Heere, dat u een verbond met ons opgerig het. U het een verbond opgerig met ons as ouers. En hierdie verbond loop deur na ons kinders toe. Want u het in die woord gesê, hierdie belofte kom julle toe. En julle kinders, en almal wat daar ver is, die wat die Heere onse God om toe sal roep. En daarom dank ons u Here dat ons hier kan saamkom en die troos by u kan kom soek. Maar dat ons ook kan pleit op u genade wat elkeen van ons elke dag nodig het. Want Here, as u ons nie by die hand neem en ons staande hou nie, dan word die probleme op die pad soms vir ons te veel en dan kan ons struikel en val. Maar ons dank u Here dat ons vanmôre hier kan saamkom in u naam. U wat die lewe gee, en u wat die lewe ook neem. En ons wil bid dat die woord wat ons sal bring, dat ons gelei sal word deur die Gees, om dit uit te spreek, en dat u dit sal indra in harte, en dat dit ook 'n vaste troos sal wees. Maar dat die woord altyd ook 'n oproep in ons lewe sal wees, dat ons weet wat is die kern van ons lewens bestaan, en wat bepaal ook ons toekoms. Maak dit nou stil in ons harte, gee dat ons vir oomblik ons kan afsluit van die geruis van die wêreld, en al is ons hart seer, dat ons die troos van die woord ook kan hoor. Here, hoor ons, want ons is die kinders, en U is ons Vader, verhoor ons om Christus ontwil. Amen. Ons gaan saam lees uit 1 Korinte 15, vanaf vers 51, en die tekst wat ons wil neem vir as troos, as bevestiging, is vers 55, Dood, waar is jou angel? Doodryk, waar is jou oorwinning? Ons sal sien wat dit verder beteken. Kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. In 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste basyn, want die basyn sal weer klink, en die dode sal onverganklik opgewek word, en ons wat in die lewe is, sal verander word. Want hierdie verganklike moet met onverganklikheid beklee word, en hierdie sterflike moet met onsterflikheid beklee word. En wanneer hierdie verganklikheid met onverganklikheid beklee is, en hierdie sterflike met onsterflikheid beklee is, dan sal vervul word die woord wat geskrywe is, die dood is verslind in die oorwinning.
Dood, waar is jou angel? Doodryk, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde is die wet. Maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Daarom, my geliefde broeders en susters, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Ons wil stil staan by hierdie kernwoord: dood, waar is jou angel? En doodryk, waar is jou oorwinning? Geliefde broeder en suster, en as jy kinders is, as familie het ons in die afgelope dae die dood in ons midde ondervind. En dit kom maar op die pad, telkens in 'n ander familie, en baie keer, meer as een keer in 'n familie. Wanneer dit 'n kind van ons is, dan is dit asof daar iets uit ons hart geskeer word. Tussen ouers en kinders is daar 'n besondere band. En daarom is die dood van 'n kind meer seer as enige iets anders, as enige ander verlies. Iemand het al gesê, ouers behoort nie kinders te begrawe nie. Kinders moet ouers begrawe. Maar soms in hierdie lewe word dit omgeruil. Dan moet ons as ouers ons kinders begrawe. Die dood van 'n persoon is nog meer seer en meer skokkend as dit 'n selfdoodproses is. Want dit openbaar maar ook die worsteling wat daar in 'n persoon se lewe is. Iets wat hom neergedruk het. Jacques het ook probleme gehad, en dalk het dit gemaak dat hy gevoel het hy kan nie verder en hy wil maar handdoek ingooi. Die dood, broeder en suster, is nooit aangenaam nie, want die dood was nie aanvanklik deel van die mens se lewe nie. Die mens daar in die paradys is geskape nie om dood te gaan nie, maar om te lewe en ewig te lewe tot eer van God en daardeur te klim tot die hoogste heerlikheid. Ons weet Adam en Eva was in die paradys wat hier op aarde was, maar daar was ook 'n hemel wat nou verbind was met hierdie aardse. En daarom sou hierdie pad tot die hoogste heerlikheid loop deur gehoorsaamheid. Dit het die Here ook vir Adam en Eva gevra. Die paradys was die plek waar God en die mens saam kon loop. Dit blyk uit Genesis, die eerste boek van die Bybel, dat God en Adam en Eva in die aanvankie deur die tuin gewandel het, in die wynkie wat stil daar gewaai het. En weet jy, dis 'n pragtige voorstelling van die verhouding tussen God en die mens. God het saam met hulle deur die tuin geloop. Maar hierdie pragtige verhouding, weet ons, is verbreek deur die ongehoorsaamheid van Adam en Eva. Ons ken die geskiedenis. Die slang Satan wat deur die slang tot hulle gekom het en vir hulle gesê het: "Julle sal nie doodgaan as julle van hierdie spesifieke boom weet nie. Eet nie, maar julle sal meer weet." Daar was twee bome in die tuin. Die boom van die lewe en die boom van die dood. En dit wil maar eintlik net sê, as jy na God luister, was dit die boom van die lewe, maar as jy nie na hom luister nie, dan is dit die boom van die dood. Die Bybel noem die boom van kennis van goed en kwaad. Maar dan sien ons, as Adam en Eva daarvan eet, dan leer hulle meer van die kwaad as van die goed, of hulle volg meer die kwaad as die goeie. Dit was die boom van die sonde, waardeur die mens die sonde leer ken het. Die Here het aan die mens gesê, die dag as jy van hierdie boom eet, sal jy sekerlik sterwe. En daarom noem ons hierdie twee bome ook die boom van die lewe en die boom van die dood. Want nou weet ons, broeder en suster, dit lyk asof Adam en Eva
toe hulle van hierdie boom van die sonde geëet het, dat hulle nie gesterwe het nie. En toch het hulle die lewe verloor. Hulle het ook die paradys verloor, die heerlike plek wat God vir die mens geskape het. Aanvanklik, weet ons, was die hemel en die aarde aan mekaar verbind. Dit was nie dinge wat ver uit mekaar het is nie. Dit was 'n eenheid. Met die sondeval skuif die aarde en die hemel uit mekaar uit. En daardeur skuif God en die mens ook uit mekaar uit, want die mens het nie na God geluister nie. Hy het na Satan geluister en agter hom aangestap. Buite die paradys was daar dorings en distels. Dis die, wat ons hoor in die straf aan Adam, omdat hy ongehoorsaam was. Buite die paradys was daar teespoed en seerkry. Ons ervaar dit elke dag. Buite die paradys is die werklike lewe verloor. Die dood het begin intree. En nou was die dood waarvan die Here by die paradys gepraat het, nie maar hierdie gewone dood nie. Dit was die ewige dood, wat ook later die hel genoem word. Dit was die angel van die dood, dat het jou vir altyd gaan dood maak. Die mens begin nou om buiten die paradys voort te plant en te vermeerder. En so word die sonde voortgedra. U weet, ons praat ook van die erfsonde. Want die mens het buiten die paradys voortgeplant en die sonde is maar net voortgedra. Ons allemaal word deel van hierdie lewe waarin elke mens die kiem van die dood met hom saamdra. Dis die werklikheid, broeder en suster, van die sondeval. Hierdie lewe buiten die paradys word echter nie net 'n plek van dorings en distels nie, word nie net daarmee vergelyk nie, maar hier word selfs gepraat, miskien het jy nog nie daaraan gedink nie, van 'n skerpioen, of 'n perdeby, of 'n by. Paulus praat van die angel van die dood, 'n angel wat vol dodelike gif was. Ons weet daar is giftige skerpioene, as jy jou steek met daar die gif in die angel, dan sterf jy. Maar broeder en suster, God het echter nie hierdie sondige en nou verlore mensdom vergeet nie. En dis die wonderlike van God. Hy vergeet ons nie. Hy laat nie vaar die werke van sy hand nie. En dan kom Jesus Christus uit die hemel na die aarde toe, om hierdie dodelike gif van die angel van die skerpioen in 'n sekere sin buite aksie te stel, om dit te neutraliseer. Ja, die angel is nog steeds daar. Die lewe het nog sy dorings en distels, teespoed en beproewing. Ja, daar is selfs nog 'n angel van Satan waarmee hy graag elke mens sal wil doodmaak, geestelik doodmaak. Maar die openbaring sê vir ons, die gif uit die angel is weggeneem. Dit is die kern van die evangelie van Jesus Christus. Hy word ons immuniteit teen die gif van die angel, van die Satan en die sonde. En nou word die belangrike vraag, broeder en suster, van ons lewe. Besit ons hierdie immuniteit van Jesus Christus? 'N baie belangrike vraag. Met hierdie immuniteit kan Satan en die sonde ons nie meer vir ewig dood maak nie. Ja, ons kan sterf in hierdie lewe, maar ons is nie vir ewig dood nie. Die dood word nou eintlik maar die deurgang tot 'n volgende lewe. Wie egter nie hierdie immuniteit van Jesus Christus besit nie, vir hom is die toekoms baie duister. Ons mag nie net die een kant teken nie, ons moet ook die ander kant teken, want die Here wil hê dat ons moet weet, sonder hom is daar nie lewe nie. En nou is dit die oproep van Gods woord van die kerk en die predikers, maar elke sondag as hulle huisbesoek doen, dis die oproep van die woord as jy dit by die huis lees, laat julle immuniseer deur Jesus Christus.
En dan praat ons eintlik maar die taal van ons tyd met hierdie pandemie, waar nou eindstowwe is, wat ons moet immuniseer. En dan, broeder en sister, immuniseer beteken, daai stof moet deel van my lewe word, moet in my lewe kom, en dit moet my immuniteit gee, al is die pandemie nog steeds rondom ons. En dit is wat God in Jesus Christus wil doen. Maar ek wil hê, broeder en sister, ek en jy moet dit ook vasgryp. Ons moet ons ook laat immuniseer. Ons sê weer, ons het Jacques leer ken, waar hy daar by GD Kemper gewerk het. En ons weet, en dit het die bestuur vir baie keer vir my gesê, dat hy die baie belangrike reikie in die funksionering van die besigheid geword. Hy was gereeld op sy pos, en getrou in sy werk, en hy was bekwaam om dit te doen. En nou met sy wegneming is daar een belangrike raakje uit GT Kemper se systeem, en daar miskienlik allerhande planne en skuwe gemaak word, dat hierdie besigheid kan voortgaan. Hy gaan daar intens gemis word. Hy het daar een belangrike plek ingeneem. En nou wil ons weer vir u sê, broeder en sister, Jacques het ook sy eie persoonlike probleme en worstelinge gehad. En dalk het dit om die handdoek laat ingooi. En ons is almal baie jammer daaroor. En weet die broeder en sister, kan ook met ons gebeur, as die aanslag van buite op een mens toesak, dan is het naderend of hy nie meer krag het om voor te gaan nie. Nou wil ons ook vir u sê, sterwensoomblikke is nogal baie belangrike oomblikke in 'n mens se lewe. Dit kan selfs genadige oomblikke wees. Dink maar wat gebeur het daar aan die kruis op Golgotha, waar daar 'n man langs Jesus gehang het. En dan vra hy daar in sy sterwensoomblikke, Here, dink aan my wanneer u in u koninkryk kom. En daar hoor hy, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Een, ek kan echter nie wag vir daar die sterwens oomblik in die broeder en sister. Want het kan enige tyd op 'n ander manier gebeur, sonder dat ek die geleentheid het om in my sterwens oomblikke vas te gryp aan die anker van die lewe. Ons kan in 'n motorongeluk kom, en skielik dood, of ek loop toch en ek kry hartaanval, en dan is ek weg. Ons kan dus nie wag en reken op die sterwens oomblikke nie. En daarom word ons deur Gods woord opgeroep, om ons betyds te laat immuniseer met Jesus Christus. Laat hy elke dag deel van jou lewe wees. Ons sê weer, immunisering sê, dit kom binnen in my, en dit word deel van my lewe, en dit gee my die immuniteit. Al is daar die aanslag om my, al is daar die probleme en die beproewinge. En as ons geïmmuniseer is deur Jesus Christus, dan kan ons soos Paulus vra, dood, waar is jou angel? Dood, waar is jou oorwinning? En daarmee wil Paulus eindelijk vir die dood sê, en die ewige dood, jou angel is weggeneem, die gif is weggeneem. Beleidend kan ons dan ook antwoord, maar God sy dank, wat ons die oorwinning gee, deur Jesus Christus, onze Here. Broeder en sister, u wat achterblij, aan u en almal wat hier saam is, moet ons steeds sê, en ons moet vir ons self ook sê, daar is net een anker in hierdie lewe, en dit is Jesus Christus. En hy het vir ons gesterf daar aan die kruis. Maar weet jy, ons moet hom nie daar aan die kruis laat bly hang nie. Hy moet lewend deel van ons lewe wees. Hy moet ons immunisering wees teen die giftige angel van Satan en die dood. En dan oorleef ons deur die dood heen. Dan stap ons in 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde binne. Ons sê in die begin was die aarde en die hemel 'n eenheid. Die Here het
afgekom, of nie afgekom, maar hy was by Adam en Eva, saam met hulle gewandel hier die tuin. En met die sondeval toe skuifel uit mekaar. Maar eendag weet ons, word aarde en hemel weer 'n eenheid. Openbaring sê ook, daar gaan 'n nuwe aarde en hemel kom. Ons sê so maklik, ek gaan hemel toe. Ons gaan na die nuwe aarde toe, broeder en suster, waar die aarde en hemel 'n eenheid is, en waar ons by God is, en hy ook by ons is. Ons sluit af, Jesus Christus bly ons anker. Jesus Christus bly ons troos. Jesus Christus is onmisbaar vir die ewige lewe. Maar ons het ook God se beloftes wat vir ons tot troos is. Jy weet baie keer is ouers bekommerd oor hulle kinders. Maar weet jy, ons kan tot God bid. En vir die Here ook sê, Here, hierdie kind het ek gedoop in U naam. Hy is deel van die verbond wat U met ons en met ons kinders opgerig het. En ons dra hom op in U hande. Here, wil U hom lei en wil U hom bewaar. En ons dankie vir hierdie wonderlike verbond waarop ons ons kan beroep. En dat hierdie verbond ook ons troos kan wees, ook in omstandighede soos hierdie. Mag U ook, en ons sê ook vir die pa en die ma en die stiefpa en die broer, mag het vir julle ook tot troos wees. En mag elkeen van ons geïmmuniseer word deur Jesus Christus. Maar dan moet ons hom nie aan die kruis los nie. Hy moet deel van ons lewe word. Elke dag. Amen. Kom ons dankie, kan net soos het, dan dank ons saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie Here dat U woord vanoggend ook vir ons tot troos kan wees. Dat U beloftes gegee het, en dat ons op hierdie beloftes ons ook kan beroep. Dat ons deel is van 'n verbond, wat U met ons opgerig het en met ons kinders. En dat ons in hierdie verbond ook kan vra, dat U met ons kinders sal wees, elkeen van hulle, en dat U hulle sal dra. Gee dat ons ook die lewenswandel in die woord, wat aan ons kinders bring, deur hulle verder gedra sal word, en dat hulle geïmmuniseer sal word deur Jesus Christus, wat nie nog altyd daar buite aan 'n kruis hang nie, maar wat deel van ons lewe geword het, wat soos 'n entstof ons immuniseer teen die dood van hierdie aardse lewe, want daar is nog dorings en distels, daar is nog droogte en oorstrominge, daar is nog teespoed, maar U het die gif van dit alles weggeneem, en U het ons die troos gegee van die inenting deur Jesus Christus. Wil hierdie familie ook dra, en wil hulle ook vertroos. Gee dat hulle elke dag maar net aan U kan vasgryp. Want hier op aarde het ons niks, en elkeen van ons is ook maar deel van hierdie vernietigende aardse bestaan. Maar daar kom toch 'n ewigheid in ons, deur die bloed van ons Here Jesus Christus. Ons dankie Here dat U ons so lief gehad het, dat voordat U ons aan die ewige dood oorgee, U U seun na die aarde stuur, om vir ons sondes te betaal, en ons skuldrekening skoon te maak, en dat sy hande en voete in die hemel ons kwitansie is, dat daar vir ons skuld betaal is. Heer, gee dat hierdie wonderlike woord ons elke dag sal dra, en ons sterk sal maak. Ons vra dit om Christus ontwil. Amen. Ons gaan nou weer saam sing in ons harte met 'n lied, Ek sien 'n nuwe hemel kom.
Ek gaan nou vra dat J.M. Klopper die bedankings doen. Ek wonder of iemand hom kan help dat hierdie microfoon dalk werk of anders moet hy hier bo kom staan. Werk hy? So ek wil net graag die bedankings namens die familie doen. Die bedankings gaan vir die volgende. Dominique Klopper wat onmiddellik ingestem het om vir ons die diens te lei. Elmien Fitchett wat oneindig behulpsaam was met al die reëlings van die begrafnis. Dan ook vir GT Camper vir die vertroue wat hulle in Jacques gehad het. GT het van Jacques 'n nog groter trotse persoon gemaak wat vir sy werk gelewe het. Hulle het by Jacques ideale opgewek wat groot was. Jacques het altyd waar hy ook al gekuier het met soveel trots van sy werk by GT gepraat. Dan vir Stefan du Plessis vir sy onmiddellike bystand dinsdagoggend, ADT wat vir ons die paramedisy ontbied het, die paramedisy vir hulle diens, SAP en die mense van staatspatologie, Santi Snyman vir haar uitsonderlike begrafnisdiens, ons bure Marius en Elsie vir die kos wat hulle vroeg dinsdagoggend al aangedra het. JJ en Elise Simington vir die aandete en koffie wat hulle gebring het. Debbie en Theo wat ook in die week vir ons kos gebring het. Dr. Christo Pretorius en die kerkraad van die hervormde gemeente Wonderboom Suid wat die kerk beskikbaar gestel het. Jacqueline, die kerkse koster. Vanessa Viljoen wat onder hierdie baie moeilike omstandighede getrou voortgegaan het om met haar werk by die borduur te ry. Dion Fitchett vir die komponering van die skyfie vertoning. Charles en sy span by Fame Productions vir die musiek en skyfie vertoning. Al die vriende en familie vir hulle bemoedigende boodskappe en oproepe en ondersteuning. Dankie aan al Jacques se familie en vriende wat hom deur al die jare ondersteun en liefgehad het. Wat daar was om saam met hom opgewonde en bly was oor sy vreugdes en drome, maar ook saam met hom kon huil oor teleurstellings en verliese, sy omgee mense. Dankie aan almal wat onvoorwaardelik en sonder skroom op verskeie maniere bygedra het en gereed was om te help, sonder dat daar eers vir hulle gevra is. Die name is te veel om te noem. Julle weet wie julle is. En dan laastens wil ek ook van myself en GT Camper, die liewe Hemelse Vader bedank vir die tyd wat hy vir Jacques vir ons gegee het as 'n besigheid. Van die dag wat hy ingestap het, was hy 'n groot steunpilaar vir ons. Hy het baie druk veral van my afgevat. Ons het dieselfde taal gepraat en ja, ons gaan hom baie mis. Ons gaan dis 'n groot gaping wat gevul moet word en ons hoop ons sal dit ook so kan doen. Maar hy was ook 'n groot vriend van ons. Ons het saam vakansie gaan nou, saam vis gevang, saam gelag. So ek wil vir die Hemelse Vader dan net dankie sê vir hierdie tyd wat hy vir ons geskenk het. Baie dankie. Ons sê dankie aan JM. As draers sal optree en ek wonder as ek uitlees of hulle maar hier voor kom staan. En net daar met Santi, ek dink sy sit daar agter, maar oorneem die familie uitlei en dan gaan ons by die lyks waar by mekaar kom en daar finaal
afskeid neem. As draers gaan optree Jan Taljaard, die pa, Jannie Taljaard, die broer, Hendrik Breitenbach, een vriend, Paul Leroux, een vriend, J.M. Klopper, een vriend, Chris van Sail, een neef, Stefan du Plessis, een vriend, en Skalk van Sail, een neef. Ons vraag dat Santi maar naar voren sal kom. Okay, is haar verteenwoordiger. Goed, hulle gaan nou uitgelei word, en dan gaan ons by die lijkswaar by mekaar kom, en daar gaan ons finaal afskeid neem. Terwyl ons uitstap nou, sal die houtkruis vir ons voorgespeel word. Daar was een houtkruis, ja, ridder aan een houtkruis vastgeslaan. Ja, daar was een houtkruis, en daarom zal ik ze. Kruis van Jesus, hoe sal ons kan hande vou en swyg, want daar was 'n houtkruis, ja, rede aan 'n houtkruis vasgeslaan, ja, daar was 'n houtkruis. Stil maak. Wie sal my gitaar se snaar afbreek? Wie sal my kan doodmaak? As my voete in dans wil, los wil breek, want daar was 'n houtkruis. Aan 'n houtkruis vasgeslaan, ja, daar was 'n houtkruis, en daarom sal ek sê, ek vra nie hoe jy voel nie, as gevoelens hoegenaamd besluite raak, dan was daar nooit die pyn nie. Toe die spykers deur die bloed, dat die houtkruis kraak. Lees.
en ek het 'n groot wit troon gesien en hom wat daarop sit, voor wie se aangesig die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode klein en groot voor God sien staan, en die boeke is geopen, en die ander boek van die lewe is geopen, en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskrywe is. En die see het die dood gegee wat daarin was, en die dood en die doodryk het die dode gegee wat daarin was, en was elkeen geoordeel volgens hulle werke. En die dood en die doodryk is in die poel van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. En wat hierdie gedeelte vir ons sê, daar kom 'n tyd, aan die einde, wat ook hierdie dood, nie net sy angel, maar hy weggeneem gaan word. En die nuwe hemel en aarde gaan daar nie meer dood wees. Ons ken die woorde, daar gaan geen trane wees, geen hartseer, geen bekommernis nie, want die Here is by ons. En dit is wonderlike woorde. Die Here is nou ook by ons. Maar ons weet dat die drukte van die lewe, die angel is nog daar, maar sy gif is weggeneem. Maar hierdie angel kan ons nog so seer maak, en ons moedeloos maak op die pad, en dit kan met elkeen van ons gebeur. Maar die verbond van die Here wat ons ook genoem het, die Here het gesê, ek rig 'n verbond op met jou en jou nageslag en na jou. Dis waar ons vasgryp. Hierdie verbond, die genade van die Here, dis al wat vir ons die lewe gee. Ons gaan finaal afskeid, maar kom ons bid nou ook saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dank die Here dat waar ons hier afskeid neem, saam met die familie van 'n geliefde, ons by hulle kan staan en die waarheid en die troos van Gods woord kan bring. Here, ons is almal sondare, ons is gebroke mense. Maar ons dankie vir die heelmaking deur die genade. En dis al waarop ons pleit. As dit nie vir u genade was, sou nie een van ons gered word. Wil die Here dat vir ons 'n troos sal wees op die pad, ook vir hierdie ouers, die broer en ander familie. Ons bid ook vir 'n kind oor seer. Wil die ook in sy hart werk, kalm te gee en ons sal troos. Wil die elke vir ons dra, waar ons hieruit een sal gaan en dalk op die pad moet wees, gee verantwoordelike bestuur en veilige thuiskoms. Gee dat hierdie woord en hierdie dood en begrafnis dat elkeen van ons sal spreek vir ons eie lewe en lewenswandel elke dag. Maar ons wil ook bid, Here, dat U ook sal beskik waar daar 'n leemte is vir die familie, ook daar by die werk. Gee dat ons sal voortgaan, want die lewe roep ons tot roeping en arbeid elke dag, en seën ons ook daar. Ons dankie, Here, dat ons in U naam vandag hier kon saamkom en al die dinge kon doen. Sien ons aan, want ons is die kinders, ons is diep afhanklik van U, en U is ons Vader, wat ons so lief het, dat U seun gestuur het om ons skuld te kom betaal. Ons dankie daarvoor. Amen. Daar is nou geleentheid, kom ons voor ons verder handel. Ons glo al die dinge wat die Here in sy woord aan ons sê. Kom ons herhaal maar die belydenis wat in die woord van die Here kom. U sê dit maar saggies in die hart. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, wat gekruisig is, wat gesterf het, en wat begrawe is, en wat neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, en het opgevaar na die hemel, en hy sit nou daar aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvan dan een weers sal kom om te oordeel die wat in lewe is en die wat reeds dood is. Ek glo in die Heilige Gees wat ons elke dag lei. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk. Ek glo aan die gemeenskap, die samekoms van die gelowiges. Ek
glo aan die vergifnis van sondes. Ek glo aan die opstanding van die liggaam. En ek glo aan ewige lewe. Amen. Hiermee is my deel afgehandel. Vra dat Afop sal oorneem, kan 'n laaste hulde blyk bring. En dan sal daar verder gehandel word. En as hy wegry, is dit amper soos by die graf wat hy kus insak. En ons kom hom toe, ons neem hier dan ook afskeid. Dankie, Dominee. Kan ek vir al die naaste familie net eers te nader staan asseblief? Is daar nog iemand is, die kan maar nader staan asseblief. Kan maar nader staan vir laaste eerbetoon. Draas maar vir my nader staan asseblief. Wanneer een mens van die geliefde afscheid neemt, duiven gaan altijd terug naar de aardse huis toe.
baie min mense die stoplik is vir die kort vandag om te verklaar nie. So weet ons, as ons kinders van Here is, gaan ons ook terug na ons hemelse huis toe met 'n roeping in ons hart wat ons ook baie keer nie kan verklaar nie. Die beduiwe is 'n simbool van vrede vir ons wat agterbly, maar ook vir Jacques wat huis toe is. 'N duif het nie 'n gil nie, so daar's niks wat bitter is in 'n duifie, en dis hoekom 'n duif 'n simbool is van vrede. Dan wat ons as klaas, wil ek al net weer vra van die tissues. COVID sê ons mag nie eet en drink nie, so ons kan julle nooi vir koffie en tee nie, maar op my tafel is 'n koekie en 'n sappie, so as een van julle dalk 'n koekie of 'n sappie wil hê, is julle welkom om te neem. En dan wil ek net vra as ons verrigtinge afgehandel is, dat ons maar so vinnig as moontlik die terrein verlaat en na ons voertuie toe beweeg. Baie, baie dankie en baie sterkte vir almal. Yeah.